Ons hulp komt van die Heere wat hemel en aarde geskapen het en wat getrouw blijft tot in eeuwigheid. Genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en die Heere Jesus Christus, deur die krachtige werk van die Heilige Geest. Amen. Ons bely nou saam met gelowiges oor die hele wêreld heen ons geloof in die drie enige God. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en die angste van die hel tot die dood toe ervaar het. Wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die rechterhand van God die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en die ewige lewe. Ons luister nou na die wet van die Here. Die wet van die Here bestaan uit twee tafels. Die eerste vier gebooies gaan oor ons verhouding met God, en die laaste ses gebooies gaan oor ons verhoudings met mekaar. En Jesus vat die wet dan ook saam deur te sê, die wet handel daaroor dat ons God moet lief hê, die eerste vier gebooies, en ons naaste soos onsself, die laaste ses gebooies. Nadat ons die wet saam gelees het, sing ons saam in antwoord uit Psalm 103 verse 1 en 2, sonder dat ek dit weer vir ons afkondig. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het.
Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag, van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as 'n gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie valse getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Terwyl jy so sit, kom ons verenig in gebed. Hemelse Vader, wees ons om tot U te nader. U is die almagtige God. U is heilig en alwetend. Die skepper van die hele uitspansel. En ons is so klein en broos. Ons het so baie gebreke. Ja, wie is ons om tot U te nader? En tog terselfdertyd, o Heer, wil ons U loof en U prys. Want U het in liefde na ons uitgereik.
U het ons die kinders gemaakt en een verbond met ons gesluit. U liefde gaan ons verstand te boven. Die liefde wat u getoon het toe u die Seun Jesus Christus gestuur het om vir ons sonde te betaal. Ons vind ons troos daarin dat ons in lewe en in sterwe aan u behoort. Dat ons deel het en inbegrepen is in die dood en opstanding van u Seun Jesus Christus. In onszelf voel ons so broos, maar by u vind ons beskutting. Ons herken ons baie sondes teenoor u. Ons vra dat u ons skulde ons sal vergewe. Jy is omdat u Seun so duur prys vir ons skulde betaal het. Terselfdertyd vra ons dat u deur u Gees ons ook sal verander, dat u ons deur die woord sal voed en versterk, sodat ons die vrugte van die nuwe lewe sal dra. En wil u gee dat ons as gemeente ook ons roeping teenoor mekaar en teenoor die wêreld sal nakom, dat ons 'n lig vir die wêreld sal wees, sout vir die aarde. Ons dank in die besonder vanoggend aan hulle wat groot trauma ondergaan het in die afgelope week, wat geliefdes aan die dood afgestaan het, wat terugslaa ervaar het. Ons dank aan hulle in ons midde wat swaar beproef word. Dit is net u wat ware vertroosting kan bied. En ons vra dat u almal wat gebroken van harte sal genees, hulle harte weer sal ophef, hulle sal help om die lewe met hoop binne te gaan. Ons dink aan al die baie mense in ons land wat onder sulke slegte omstandighede leef. Wil u toch ook uitkomst bring vir die armes en die weeskinders en die mense in ons samelewing wat minder bevoorreg is. Ons dank u vir die milde reën wat oor ons land geval het die afgelope week en in die besonder ook vir die uitkoms wat u vir baie van ons boere en droë dele van ons land gebring het. Ons sien ook daarin u vaderlike sorg. Seën die bediening van die woord waar dit vandag oor die wêreld heen geskied, wil u gee dat die saad van die woord in mense se harte sal ontkiem en vrug sal voortbring. Ons bid dat u koninkryk sal kom en dat die beginsels van die koninkryk hoe langer hoe meer die aarde sal binnendring. Ons bid dit alles in die naam van u Seun Jesus Christus. Hy wat is, wat was en wat weer kom. Amen. Ons skriflesing kom vanoggend uit 1 Konings 21. Ons lees die hele hoofstuk saam. En nadat ons die gedeelte saam gelees het, sing ons dan uit lied 525 verse 1 en 2. Here, hoe blymoedig en in dank oorvloedig maak u my die hart. U gee ons die Seun soos 'n milde reën. U vertroos in smart. Lied 525 verse 1 en 2 na die voorlesing van ons skrifgedeelte. Hierna het die volgende gebeur. Nabot die Jesreeliet het in Jesreel 'n wingerd gehad langs die paleis van koning Agab van Samaria. Agab het met Nabot gaan praat en vir hom gesê, gee jou wingerd vir my vir 'n kruietuin, want het lê net langs my huis. Dan gee ek jou 'n beter wingerd in die plek daarvan.
Of as jy wil, sal ek jou daarvoor betaal. Maar Nabot het vir Agab geantwoord, mag die Heere my daarvan bewaar, dat ek die erfgrond van my voorvaders ooit aan u sou afstaan. Hierop het Agab bedruk en kwaad huis toe gegaan, omdat Nabot die Israeliet vir hom gesê het, ek sal nooit die erfgrond van my familie aan u afstaan nie. Hy het op sy bed gaan lê met sy gesig na die muur toe en hy wou niks eet nie. Toe kom sy vrou Isebel na hom toe en vra vir hom, wat is jy so bedruk dat jy niks wil eet nie? Hy vertel haar toe, ek het met Nabot die Israeliet gepraat en vir hom gesê, verkoop jou wingerd aan my, of as jy wil, sal ek jou 'n ander wingerd in die plek daarvan gee. Maar hy het gesê, ek sal my wingerd nooit aan jou afstaan nie. Toe sê sy vrou Isebel vir hom, jy is mos die een wat oor Israel regeer, gaan eet nou en moet jou nie bekommer nie. Ek sal die wingerd van Nabot, die Israeliet, vir jou gee. Sy skryf toe briewe in die naam van Agab en sit sy seelafdruk daarop en sy stuur die briewe aan die leiers en die amstraars van Nabot se stad. Sy het geskryf, kondig 'n vasdag aan en laat Nabot heel voor in die vergadering sit. Laat twee gewetelose manne teenoor hom sit en laat hulle teen hom getuig. Jy het 'n vloek uitgespreek teen God en teen die koning. Vat hom dan en gooi hom met klippe dood. Die leiers en die amstraars in Nabot se stad het toe gedoen soos Isebel hulle beveel het in die briewe wat sy aan hulle gestuur het. Hulle het 'n vasdag aangekondig en vir Nabot heel voor in die vergadering laat sit. Toe kom sit daar twee gewetelose manne teenoor hom en hulle getuig teen Nabot in die vergadering en sê, Nabot het 'n vloek uitgespreek teen God en teen die koning. Daarop vat hulle vir Nabot uit die stad en gooi hom met klippe dood. Hierna het hulle vir Isebel laat weet, Nabot is met klippe dood gegooi. Toe Isebel hoor, Nabot is doodgemaak, sê sy vir Agab, gaan vat nou die wingerd van Nabot die Israeliet, wat hy nie aan jou wou verkoop nie. Nabot leef nie meer nie, hy is dood. Toe Agab hoor, Nabot is dood, het hy klaargemaak om Nabot, die Israeliet, sy wingerd vir hom te vat. Die woord van die Here het toe tot Elia die Tisbiet gekom en vir hom gesê, maak klaar en gaan ontmoet vir Agab, wat in Samaria as koning oor Israel regeer. Hy is nou by die wingerd van Nabot wat hy gevat het. Jy moet vir Agab sê, so sê die Here, jy het gemoor en nou vat jy ook nog. Sê vir hom verder, so sê die Here, op dieselfde plek waar die honde die bloed van Nabot opgelek het, sal hulle jou bloed ook oplek. Ja, joune. Toe Agab dit hoor, vra hy vir Elia, het jy my gekry, my vyand? Elia het geantwoord, ek het jou gekry. Die Here sê vir jou, omdat jy jou daaraan oorgegee het om te doen wat verkeerd is in my oë, gaan ek 'n ramp oor jou bring en jou vernietig. Ek gaan al die manlikes in Agab se geslag sonder uitsondering uit Israel uitroei. Omdat jy my uitgetaard het en omdat jy Israel laat sondig het, sal ek met jou huis maak soos met die huis van Jerobeam, seun van Nebat, en soos met die huis van Baksa, seun van Agia. En oor Isebel het die Here gesê, die honde sal Isebel opvreet by die voorste muur van Israel, die uit Agab sy familie in die stad sterf, die honde sal hom opvreet, en wie in die oopveld sterf, die roofvoels sal hom vreet. Tot sover.
Broeders en zusters, verlede week en dinsdag het die hoofsweep van die ANC aangekondig dat die regering gaan poog om voor die meiverkiesing artikel 25 van die grondwet te verander om onteiening sonder vergoeding moontlik te maak. Hy het ook gestel dat die nieuwe konsep onteieningswet wat in december gepubliceer is, binnenkort voor die parlement sal dien. Hierdie nieuwe konsep onteieningswet maak voorsiening vir die onteiening van eiendom wanneer publieke belang dit sou vereis. En dit bevat ook een lys van gevalle waar die regering grond met zero vergoeding sou kon onteien as dit nodig sou wees. Hierdie wet stel dan verder dat grond ook in ander gevalle sonder vergoeding onteien kon word en dat die gevalle waarin dit kan gebeur nie beperk is tot die lys wat in die wet verskaf word nie. Ons stel vanochtend onder die prediking twee vrae aan die orde. Eerstens, hoe moet ons as Christene oordeel oor die onteiening van eiendom sonder vergoeding? En tweedens, wat is ons roeping as gelowiges in die hele gronddebat in ons land? In ons tekstgedeelte lees ons van een konflik tussen een machtige koning en een klein boer. Die strijd gaan oor een klein stukje grond met een wingerd op. Dit is een strijd tussen een David en een Goliath. Een gewone landsburger teen een machtige regeerder met staatshulpbronne tot sy beskikking. Nabot kon nooit hierdie strijd wen nie. Maar uiteindelik tree Agab en Isebel ook as verloorders uit die strijd. Dit is een konflik hierdie sonder wenners. Maar kom ons begin by die begin. Koning Agab het benewens sy ambtswoning in Samaria ook een paleis in Jezreel gehad. Hierdie paleis was sy wegbreekplek, sy vakansiewoning, heel moontlik die plek van sy hartsbegeerte. Langs die paleis was een stukje grond met een wingerd op wat aan een klein boer met die naam Nabot behoort het. Agab het die stukje grond begeer, want hy wou graag daar een groentetuin oprig, en die groentetuin sou dan sy paleis met vars kos bedien. Wetend dat die Israelitiese koning in terme van die Here se wet, nie soos die konings van die omringende volkere, maar net grond kon vat nie, maak hy een ruim aanbod aan Nabot. Hy sal in ruil vir die wingerd aan Nabot, een ander, selfs beter wingerd gee. En indien Nabot hierdie optie nie sou aanvaar nie, sal hy die wingerd teen een goeie prys koop. Agab se aanbod klink heel billik. Maar toch sien ons in die ruim aanbod ook hoe intens hy die stuk grond begeer het. Nabot weier om die grond te verkoop. Een mens wonder nogal waarom. Hy kan toch baie voordeel trek uit hierdie transaksie. In vers 3 gee Nabot sy rede. Hy sê, hierdie grond is een erfdeel wat die Here aan my voorgeslagte geskenk het. En nou moet ons die agtergrond van Nabot se argument baie mooi verstaan. In antieke Israel is landbougrond nie as 'n kommoditeit gesien wat sommer gekoop en verkoop kon word nie. Anderster as ons moderne samelewings was antieke Israel bykans volledig 'n landbousamelewing. Grond is beskou as 'n gawe van God aan die stamme en die families en hulle geslagte, waardeur God hulle voortbestaan verseker. Die Here is gesien as die eintlike eienaar van grond en die volk as rentmeesters van die grond. En terwille van
stabiliteit en gelijkheid in Israël is grond, was het belangrijk dat grond binnen die stammen moest blijven. Speculatie met grond kon daartoe leiden dat een paar machtige personen groot stukken grond bekom en dat ander mense verarm. Godse wet het wel die koop en verkoop van grond toegelaat, maar slechts onder streng voorwaardes. So lees ons in Leviticus 25 en in Numeri 36 dat grond niet permanent verkoop mag word nie. As een persoon uitgeboer het of in skuld verval het, dan kon hij zijn grond op een tijdelijke basis aan een losser verkoop en hij kon zelfs als een slaaf voor die nieuwe eienaar gaan werk. Maar na een periode van tijd, tenminste elke 50 jaar, moest die grond weer teruggegee word aan die oorspronkelijke eienaars. Verstaan nie nou Naboth sy weerstand? Dit gaan vir hom hier oor bepalings in Godse wet. Agabse reaksie is amper lagwekkend. Hij gaan lee op sy bed. Hij wil niks eet nie. Hy is kwaad en hij is depressief. Een mens zou meer volwassenheid van een koning verwacht. Maar hy sien die sonde van begeerte vreet om van binnen af op. Die tiende gebod waarskei ons juist teen die begeerte van iemand anders se besittings. Gierigheid is die oorzaak van baie misdade. Hoeveel oorloë is nie al gevoer oor grond nie? Koning Agab, wat in beheer van een staat was, wat in ongekende weelde geleef het, begeer die klein wingerd van sy buurman. Natuurlijk gaan Agab sy verspotte gedrag nie ongesiens voorbij sy vrou nie. Isebel, sy Kananitiese vrou, was afkomstig uit die koningshuis van Sidon. En sy doen navraag oor Agab, waarom is hy so depressief? Sy besluit ook sommer sy meer op optrede. Ons moet Isebel sy motiewe nie onderskat nie. Vir haar gaan het oor veel meer as Agab sy gemoedstoestand of oor 'n klein stukkie grond. Sy wil wraak neem. Jy sien, Isebel was een dienares van die Kananitiese afgod Baal, en sy het na haar trouwe met koning Agab gepoog om die Baal afgodedienst in Israël te vestig. Die profeet Elia het echter haar planne in die kiem gesmoor deur sy krachtige prediking wat die volk laat draaien tegen die Baal afgodedienst. So invloedrijk was sy prediking dat die volk die Baalprofete doodgemaak het. Isebel was absoluut briesend. Elia moes vlug vir sy lewe. En nou kom hier die klein boer Naboth en hy gooi nog verder olie op die vuur. Heel duidelijk is hierdie man deel van daardie konservatiewe groep onder die volk wat vir Jahwe, die God van Israël, aanbid. Maar ek, Isebel, sal vir Naboth 'n les leer. Hoe durf Naboth in die naam van die Here nee sê vir die koning van Israël? Isebel se optrede word natuurlijk gedryf deur haar Kananitiese waardes. In die Kananitiese kulture het die koning absolute mag gehad. Hy was nie onderhewig aan enige hoër beginsels van geregtigheid nie. Die koning was altyd reg. In vers 7 wys hy vir Agab as te ware tereg. Jy is die koning van Israël. Tree dan op soos 'n koning. Laat jou gesag geld. Gou neem Isebel ook beheer van die situasie. Sy vervalse brief in die naam van Agab. Sy rig dit aan die oudstes en die adellikes van die volk en versoek dat 'n vasdag gereël word en dat 'n ereplek aan Naboth toegewys word. Twee deegniete moet dan aangewys word om in terme van die wet valse klagte teen Naboth te bring.
Daarna moet hij die stad uitgeneem word en gestenig word. Let op die slinksheid in die Sebelse optrede. Sy rig die brief van die oudstes en die aardelikes, wat duidelijk in een corrupte verhouding met koning Agab gestaan het. Die koning het vir die aardelikes gesorg, terwijl die aardelikes weer die koningse agenda gedien het. Isebel weet, die oudstes en die aardelikes sal aan hierdie complot meedoen. Sy maak seker dat Naboth een ereplek kry by die vastdag. Die volk moes dink dat Agab een hoë dink van Naboth het en dat daar geen swempie van konflik tussen hierdie twee buurmanne is nie. En ook byt die Isebel die Israelitiese godsdienst en die wet van God uit. Vasta is juist uitgeroep om die volk aan te spoor tot een nieuwe gehoorzaamheid aan God. Tijdens een vastdag zou die godsdienstige emoties hoogloop. Dit is die perfecte omgeving om openbare mening te manipuleren. En dan natuurlijk die klag. Naboth zou beskuldig word van die ergste misdaad denkbaar. Gods lastering. Zeer zekerlijk zal die conservatieve Israëlieten niet zo'n ernstige aanklag oorsien nie. Soos die wet vereis, maak sy zeker dat daar twee getuies is. Een skynverhoor word gehou, procedureel volgens die boek, technisch ooreenkomstig die bepalings van die wet, met de uitkomst wat Naboth se lot verseel. Isebel stel haarself nie onder Godse wet nie, maar sy gebruik die wet op een baie slinkse manier om haar bose plan uit te voer. Alles verloop volgens plan en Naboth word gedood. Agab teken natuurlijk geen protes aan teen Isebel se optrede nie. Hy mors ook geen tyd om oor Agab se dood te treur nie. Nee, ons lees in vers 16, net toe Agab hoor dat Naboth dood was, het hy net daar opgestaan om die wingerd in besit te gaan neem. Die koning kry wat hy begeer sonder om sy hande vuil te maak. Klaarblyklik het die bose oorwin. 'N klein boer het geen kans teen 'n magtige koning nie. Maar dan uit die niet uit, verskyn die Isebel en Agab se grootste vijand op die toneel. Elia die profeet is veronderstel om ergens weg te kruip, maar God roep Elia op om Agab daar in Naboth se wingerd te gaan konfronteer. Hy moet 'n goddelike oordeel oor Agab gaan uitspreek. Die Here regeer Israel, nie Agab nie, nie Isebel nie. Die koning is veronderstel om as 'n verteenwoordiger van God by die volk op te tree. Die koning is volgens die wet veronderstel om die regte van die armes en die weerloses te beskerm. Hy mag nie grond gryp om sy eie beheersie te dien nie. Die profeet is nie deur die volk verkies of aangewys nie. Nee, hy word deur God opgeroep. In vers 17 lees ons, die woord van die Here het tot Elia gekom. God wys profete aan om konings nederig te hou. As daar nie konings was nie, sou profete nie nodig gewees het nie, maar Israel het nou eenmaal besluit hulle wil 'n koning hê. En daarom roep die Here profete om die koning se mag in toom te hou. Naboth het homself op die Here se verbond beroep. Agab en Isebel het hulle nie gesteer aan God se verbond nie. En nou kom Elia om God se verbond te beskerm. Elia se uitspraak is hard. Dit is op die man af. Agab, jy het verkeerd gedoen in die oë van die Here. Jy het begeer, jy het afgode gedien, jy het die volk laat sondig, en nou het jy ook moord gepleeg.
Die Heere regeer, Agap, en jy gaan het gauw besef, want die Heere gaan jou koninklijke dynastie vernietig. Kort voor lang voltrek die Heere ook sy oordeel in die vorm van Jehu wat die Jezebel laat doodmaak en wat Agap sy regering tot de val bring. Die eens machtige Jezebel sterf een onwaardige dood. Haar bloed wordt in die straten der honden opgelek. Absoluut niks blijft van Agab zijn rijk oor nie. Elia het op het toneel verskyn en hij verdwijnt weer. Hij was een profeet van God, maar ook net een mens. Jaren later zou een ander profeet der God opgeroep word. Hierdie profeet was die seun van God, Jesus Christus. Soos die oud-testamentiese profete het hy geweet dat die begeerte na besittings nie ons lewens mag oorneem nie. Hy het gepreek, daar waar jou hart is, sal jou skat ook wees. Hy het gepreek, jy kan nie vir God en vir Mammon dien nie. Hy het gesê, alvorens jy jou bekommer oor kos en klere, beywer jou vir die koninkryk van God, want God sorg vir môre. Boven al het hy gesê, julle, die kinders van die Here moet omsien na die armes, die goed doen aan die armes, aan die geringstes, doen goed aan my. Dit bring ons terug by die twee vrae wat ons aan die begin van die preek gestel het. Hoe moet ons as Christene oordeel oor die onteiening van grond sonder kompensasie? En wat is ons roeping as gelowiges in die hele grond debat? Die kernpunt van ons tekstgedeelte, broeders en susters, is dat daar bepaalde Godgegewe beginsels van geregtigheid is, waarop selfs 'n koning of 'n staat nie inbreek mag maak nie. Ook die koning, ook die staat staan onder die wet van God. En ook voor die staat geldt die agste gebod, jy mag nie steel nie. Die blanco onteiening van grond sonder vergoeding is verkeerd, want het kom neer op die wederregtelike vat van iemand anderster se besittings. Wanneer jy iemand van sy eiendom ontneem sonder om daarvoor te betaal, verarm jy so 'n persoon vir geslagte heen. Onteiening sonder vergoeding was verkeerd in 1913, in 1936 en dit is vandag nog steeds verkeerd. En dit is nie net ons tekstgedeelte wat daarop wys nie. Gaan lees ook die boek van Amos, gaan kyk hoe die profeet Amos die regering van die dag aanvat omdat hulle wederregtelik grond van die armes vat. Nou die teenargument wat hierteen gevoer word, klink soos volg. Ons voorvaders se grond is wederregtelik van hulle weggeneem, daarom kan die staat dit weer gaan onteien en weer teruggee aan die geslagte van die oorspronklike eienaars. Nou broeders en susters, ons moet kyk na bepaalde realiteite voordat ons sulke argumente maak. Die vorige staat aan die begin van die 20ste eeuw het nie onteiende grond net gratis weggegee nie. Die nuwe eienaars moes dit koop. So wanneer grond vandag onteien word terwille van herstel of herverdeling, dan kan die aspek van vergoeding nie heeltemal buite rekening gelaat word nie. 'N onlangse boek wat by die Universiteit van Kaapstad verskyn het, het gemeld dat 63% van alle kommersiële landbougrond het in die tyd tussen 1994 en 2008 van hande verwissel. Die persentasie sal vandag nog heel wat hoër wees. Met ander woorde, die oorgrote meerderheid van eienaars van Suid-Afrika het geen direkte aandeel in die grondvergrype wat in die eerste deel van die 20ste eeuw plaasgevind het nie. Dit bring ons natuurlik by die tweede groot etiese vraag. Kan huidige geslagte verantwoordelik gehou word vir die foute van vorige geslagte?
Ons tekstgedeelte gee hierop nie 'n duidelike antwoord nie. Maar die Bybel is baie duidelik oor die beginsel. Ek noem twee voorbeelde. Galasiërs 6 stel dat God elke mens op grond van sy eie werke sal oordeel. Deuteronomium 24 sê, vaders mag nie vir die sondes van kinders gestraf word, of kinders vir die sondes van vaders nie. Elkeen word vir sy eie sonde geoordeel. Dwarsdeur die Nuwe Testament word klem gelê op elkeen van ons persoonlike verantwoordbaarheid voor God op grond van ons eie dade. Ons kan die Christelike etiese beginsel soos volg formuleer. Morele verantwoordbaarheid is altyd ten diepste hang ten nouste saam met my eie morele persoonlike optrede. Anderster gestel, persoon A kan nie vir die foute van persoon B gestraf word nie. Indien ons begin om mense se morele verantwoordbaarheid te skei van dit wat hulle self gedoen het, dan loop ons die gevaar om in 'n straatgeregtigheid te verval. Dan loop ons die gevaar om mense skuldig te verklaar bloot op grond van hulle afstamming of die groep waaraan hulle behoort. Met ander woorde, jy is skuldig by assosiasie. Sulke redenasies kan alleen opeindig in 'n bose spiraal van vergelding. Die regstelling van historiese ongelykhede, die aanspreek van armoede, die normalisering van ons samelewing is dringend noodsaaklik, maar dit kan gedoen word sonder vergelding en sonder omgekeerde forme van diskriminasie. Die laaste vraag is, wat is ons roeping as Christene ten opsigte van die huidige debat? Ek dink dit is baie belangrik, broeders en susters, dat die lidmate onder ons wat landbou verstaan, wat die kundigheid het om beleid te formuleer, wat wetgewing kan beoordeel, wat die landbou-ekonomie verstaan, betrokke moet raak by hierdie debat. Ons moet as Christene ons stem laat hoor oor reg en verkeerd. In ons kerke is daar geweldig baie kundigheid wat benut moet word. En ons as kerke moet ook hierdie kundigheid saamtrek. En tweedens, het ons as gelowiges die verantwoordelikheid om ons medemens te beskerm teen armoede. Soos ek reeds gemeld het, is die verkoop van grond in antieke Israel slegs in uiterste omstandighede toegelaat, omdat handeldryf en landbougrond groot dele van die bevolking kon verarm. Ons moderne state is nie meer landbousamelewings nie. Ons ekonomie is nie meer ten volle afhanklik van landbou nie. Gevolglik sal ons die beginsel om ons medemens teen armoede te beskerm, vandag op ander maniere toepas. Maar die punt van ons teks is dat armoede teen die wil van God indrys. Alle dinge in hemel en op aarde behoort aan die Here. Hy stel sy skepping aan ons as tot beskikking, sodat ons dit kan bewoon en kan bewerk en kan bewaar. In die hele gronddebat mag ons nooit die lot van die armes ignoreer nie. Armoedeverligting, die skepping van werk, die skepping van vaardighede is 'n saak, broeders en susters, wat op ons kerklike tafels moet dien, waaroor synodes moet besin, waarby elke plaaslike gemeente betrokke moet wees, waarby elke lidmaat betrokke moet wees. Ons samelewing gaan tans deur moeilike tye, deur groot uitdagings. Nou meer as ooit tevore is dit belangrik dat ons as Christene, daar waar jy woon en werk, daar waar jy besig is, morele leiding moet gee. Kerk wees gaan oor baie meer as eredienste bywoon en saam bid en die Bybel saam bestudeer. Hierdie dinge is ook belangrik. Maar ons het 'n roeping om 'n morele krag te wees in ons samelewing,
om een lichtdoring te wees in ons samenleving. Die Heere het jou hier voor een specifieke rede geplaas. In stede van kla en wanhoop, kom ons omarm die uitdagings voor ons. En die troos van ons tekstgedeelte is, daar is God. Hij hoor en hij tree op. Wereldse koninkryke kom en het gaan. Godse rijk bly ewig bestaan. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons land gaan deur moeilike tye en groot uitdagings. Wil U as ons daarvan bewaar om onszelf af te skuif van die wereld. Gee dat ons die gawes wat U vir ons gegee het, ook sal gebruik, tot beskikking sal stel van U, die kerk en ons samenleving. Wil U in hierdie tye ook vir ons die wysheid gee en die insig gee, om die vraagstukke van die dag te verstaan, en om op 'n konstruktiewe wyse ook morele leiding in hierdie verband te gee. Gaan ook met ons gemeente, o Heer, gee dat ons sal saam groei in die geloof tot 'n tempel, wat U heerlikheid in die wêreld uitstraal. Ons vind ons troos daarin dat U uiteindelik oor alle dinge regeer, dat die geskiedenis in U hande is. En daarom pak ons ook ons lewenstaak met geloof en moed aan. Bewaar ons van wanhoop en apatie en gee dat ons dapper en met waardigheid ons roeping sal vervul. Ons bid dit om Christus wil alleen. Amen. Ons gee nou geleentheid aan die diakens om die liefdesgawes op te neem. Daarna sing ons saam met Psalm 138 verse 1 en 4. Ek sal met my ganse hart, o Heer, U loof en eer, U hoogheid huldig, en voor die gode in Psalm geklank, U bring die dank aan U verskuldig. Psalm 138 verse 1 en 4.
Hef je harte tot God en ontvang die seën van die Here. Die Here seën u en behoed u. Die Here laat sy aangesig oor u skyn en is u genadig. Die Here verhef sy aangesig oor u en gee u vrede. Amen.